In Mei 2014 ontvang die bedreigde speciesentrum in Hoedspruit een oproep van een bierplaas. Die eienaar se renoster koe is deur stroopers doodgeskiet. Haar 3 maande oude kalfie het dit oorleef, maar albei se horings is wreed verwyder. He was curled up next to his dead mother. We stabilized him with IV fluids and we immediately rushed him to Hoedspruit Endangered Species Center. And he was then later named Gerkie after the manager Gert. Die getraumatiseerde Gerkie het een mensenvriend gehad wat hem 24 uur per dag opgepas het. Elke 3 uur is hij met een bottel gevoed. We put in what we call surrogate mothers. We use sheep at the Hoedspruit Endangered Species Center. The rhino actually doesn't know this is not another rhino. He just sees as a companion and a friend that's constantly with him. Slechts een paar maanden later maakt die maandoude Matimba sy opwachting en hy en Gerkie het vinnig boesemvriende geword. When I started working here, it was the first time I met Gerkie and Matimba, and they were tiny. You wouldn't see Gerkie without Matimba close to his side. Suid-Afrika het so wat 80% van die wereldse renosters en word ook die ergste deur stropery geraak. How can you go and tell the next generation that we only got the big 4 if we used to have a big 5? Gerkie en Matimba is op 25 juni in die natuur vrygelaat en word nou deur een van die beste teenstropery eenhede in die land beskerm. Hulle is sedertdien een paar keer gesien waar hulle saam die reservaat volstap. To see him now being released, it's an incredible feeling. It's just incredible. It makes it all worthwhile.